Louw Frensburg is by ons bekend as 'n sanger, 'n komponis, 'n liedjie skrywer en Louw ek dink jy het veral bekendheid begin verwerf met Bosveld Hotel, is dit nie so nie? Ja, ja, dit gaan 'n taamlike tydjie terug. Hy was goed vir my. Ek dink hy het basies my loopbaan uh, as 'n kunstenaar wat uitsaai gefestig. En veral as 'n liedjiesmaker moet mense dan seker sê. Ja, ja, as as 'n melodie skrywer op daai stadium maar Dan het ek nou gelukkig ook my geleenthede gehad met die musiek en liriek dinge saam wat toe nou ook die liedjies skryf as Sox bygebring het. Ja, nee, dit is Susan. So maar nou vir al ons moet terugkeer tot Bosveld Hotel. Daar het jy interessante kombinasie gebruik. Dit is nou regtig, kan mens amper sê tradisionele instrumente, die gitaar en die mondfluitjie, né? Ja, ja. Ek ek hou ook van hierdie eg tradisionele hierdie eg volksse elemente. Dit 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 het soveel ehm uh, krag dit dit kan mense kan soveel daarmee sê uh, dit het intimiteite omtrent die klank wat baie instrumente nie het nie so sulke natuurlike klanke uit die mense uit direk uit die, die mense het jy ook probeer om baie eenvoudige musiek te skryf baie baie spesifiek ja ek het probeer om om nie geweldige komplekse harmoniese progressies te gebruik nie en om wanneer ek meer as een stem gebruik het om dit in 'n volksse styl mooi eenvoudig te hou niks ingewikkeld nie Daarby ja, mense sê dit is die wenresep vir 'n treffer liedjie om hom so eenvoudig as moontlik te hou, of is dit nie? Ja, ja, dit is so en ook natuurlike kombinasie van klanke. As mens daar die eenvoudige ding wat tot die mense spreek kan kry en jy dit dan op 'n manier ge- instrumentasie wat ook dieselfde doen, dan het jy wenresep. What if you die sukses van 'n liedjie is dit nie woorde of in die wysie? Ek ek dink as ek moet nou uitsluitlik vir myself praat, want vir my lê dit en 'n totale prentjie eersens. As die totale prentjie van die uh produk wat ek hoor my nie aan staan nie, dan luister ek nie eers na die besonderhede nie. Het sy die melodie of die woorde nie. Ehm um, terwyl ek wel opgemerk het dat daar party mense is wat eersens na die woorde luister. As die woorde hulle aangryp, dan aanvaar hulle die liedjie alsou die musiek wat daarby gaan vir hulle net uh iwerstens in die grense van aanvaarbaarheid en baie positiewe reaksie lê, dan koop hulle om, omdat die woorde tot hulle spreek. En dan sal weer mense wat in die teenoorgestelde eh uh, rigting reageer op die melodie, maar maar nie die totale prentjie heeltemal in ag neem nie. Vir my is dit die totale prentjie absoluut eersens Nou ja, jy's op die oomblik besig om nou musiek te skryf vir 'n nuwe televisiereeks, is dit reg? Ja, ja, ja. Dit ons 'n bietjie wat is die reeks se naam? Uh Belade verenkeling, dis 'n taamlike groot onderneming. Uh dis 'n draaiboek uh van Leon Van Hierop met aanpassings hier en daar deur Henry Milne wat dan die regisseur is. 'n reg Regisseur wat uh homself onderskei het by verskillende van die streeksrade en wat sover ons kan sien Bikewerk lewer met uh, belade vereenkeling. Uh dit is 'n dit's eintlik 'n drama. Dit's eintlik 'n baie uh swaar jy weet nie, die hele storie is nie lig of of uh of vrolik nie. Dit is eintlik 'n baie baie swaar stukkie drama. Maar Henry het wat my betref die vermoë aan die dag gelê om om ligte momente te skep om die ding weg te kry van daai swaarheid en ons het allerlei sulke uh stukkies musiek byvoorbeeld gemaak wat dwars teenoor die erns van die oomblik inwerk om om dit te te lig uit daardie donker oomblik en om tog te wys dat uh die lewe is tog nie heeltemal so ernstig as wat party mense wil voorgee dat dit is nie. Ek dink ons moet eers na 'n stukkie van die musiek luister. Gee vir ons net so min of meer 'n aanloop tot hierdie musiek. Ja, 'n goeie voorbeeld van wat ek nou net gesê het is 'n liedjie wat reeds bestaan het en wat Henry gehoor het en wat hy juis omdat dit so volmaak aan hierdie doel beantwoord, uh, ingesluit het. Die titel van die liedjie is Karretjie se Venster nou. 'n uh, Een van die hoofverhale in die reeks word deur Marie Pens vertolk en die karakter Sy was 'n um, reëie motertjie wat nou nie meer, meer nie die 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 in baie kondisie is nie. Hy het sy beste dae gesien. En Ons het nou gereken as ons nou altyd hierdie likkie by hierdie motertjie pas dan het ons daai komiese verligting wat 'n mens soek. En ek dink kom ons luister daarna, is baie lekker vrolik. Ek droome karretjie se venster en ek soek na die mooiste plekie onder die son. Hey, om te dink, te hoor hoe dit klink, as alles op me heen stil is, dis 파re men die daglik, krool in die nag. Sy lyk as baie parakin. En ek kyk deur my karritisse venster en ek sien, dinge buite lyk so mooi. Die son wat skyn, die lug so blou. Ja, wel jy weet uit die aard van die saak word sekere produkte wat mens maak word uitgesaai uh en anders vir ander doeleindes uh ontwerp maar uh, ek hou daarvan om absoluut diversiteit uh, te skep wanneer ek wanneer ek wel skep en in hierdie is definitief 'n uh, miskien nie die gewone ding waarmee ek my normaalweg besig hou nie maar is absoluut vir my 'n uh, lekker idiom om in te werk. Ewens ja, vir almal se luister na die instrument kombinasie wat jy gebruik het daar tot 'n uh, klink na regtig 'n Duitse Oompa wat se hom gespeel ja, het. Ja, ja, dis die basgitaar wat ons so uh ons het 'n uh, fretless basgitaar gebruik. Ek weet nie wat se fret in Afrikaans is nie. Ehm en die kerel wat hom speel, Carlo Bombelli, is 'n besonder goeie speler en hy het daardie klank so goed nagemaak. En ons het dit in die ateljee nog verder gedokter om nog meer na tuba te klink. Maar die wysie is ook bekend. Ja, dit is 'n 'n item wat my vorige transkripsie plaat ingesluit was en dis juist waar Henry hom gehoor het en besluit dit hierdie liedjie pas by. Dis daai momente in die fliek waar die motortjie nie wil saamwerk nie, jy weet. Nou gaan daar 'n deurlopende tema ook in die musiek wees vir die reeks. Ons het verskeie temas. Uh ons het byvoorbeeld drie liefdes. Uh ons het 'n drie liefdesdriehoek in 'n sekere sin van die woord. Ons het die hoofkarakter wat 'n uh, skrywer is wat vertel word deur Gavin van den Berg en dan het ons uh, aan wêerskante het ons twee hoofkarakters. Uh, ons het die een is 'n uh, 'n uh, uh, uitgewer se dogter, 'n baie suksesvolle uitgewer se dogter. Die rol word vertolk deur uh, Annelien Kriel en dan het ons 'n uh, nog 'n meisietjie wat saam met hom groot geword het en dan het ons 'n derde persoon in die uh, en u danigheid van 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 'n uh, 'n uh, verslaggeefster by uh, uh, die huisvriend is nou die naam van die tydskrif en sy moet dan nou 'n verhaal oor oor hierdie hoofkarakters uh, skryf. Nou vir el, da tussen hom en al hierdie dames is daar 'n uh, intense verhoudings van wêre omstandighede en so aan en vir elkeen van die het ons 'n liefdestema en dan het ons nog een of twee spanningstemas en dan het ons nog 'n hartklop liedjie ook in. 'n uh, want Die hoofkarakter se lewe verloop op so 'n wyse dat hy gedwing word om altyd weg te hardloop. Uh nie weg te hardloop in in 'n skandaleuke uh manier nie, maar om sy saak te red en om sy basta te red, moet hy gedurig uh vir sy verlede probeer weg van sy verlede probeer wegkom. En dit word daartoe ons weer eens teen die draad ingewerk terwyl dit eintlik baie spanningsvolle momente is het ons uh in ligte trant daaroop so gewerk. Loop jy mos seker 'n redelike studie maak van die draaiboek alvorens jy nou so netjie aanpak? Ja, nee, ek het inderdaad die hele draaiboek moes deurlees voor ons begin het. Ek sou on veronderstel mense sou dit kon doen sonder om 'n uh, totale insaag te hê, maar ek het die draaiboek deurgelees. En seker van die musiek wat ek moes doen, moes ons ook klaar hê sodat ons dit opstel kon gebruik. En uh, gevolglik het ek 'n groot deel, ek sê nee, dis 'n oordrywing, ek het dele van die fliek opstel belewe. En dan het ek ook heel wat van die uh dinge wat reeds verfilm was, het ek gesien. Uh, so ek het 'n goeie insaag gekry en ek en Leon nie van hier op het, het gesels. Hy het ook idees gegee oor wat se tipe musiek hy daar gehoor het en Henry het vir my ook idees gegee oor wat hy daar sou wou hoor en wat dan uiteindelik het ek gaan sit en skryf wat vir my met hulle gedagtes in ag geneem implisieer word hier die uh beeld en deur die moment soos ek hom sien. En dan wat wat hulle dan verder gedoen het is om vir my sodra 'n episode klaar uh gesny was, klaar geredigeer was, het hulle hom vir my oorgedra op videokassette en dan het ek by die huis van videokassette afgewerk om om absoluut uh, 'n gekoördineerde tydsduur te kry. Nou kom ons luister dan na een van die liefdes temas uit die roprent. Goed ja.